Welkom by Apostent waar ons leiers bou en apostoliese fondasies herstel. My naam is Apostel Gert Johannes Coetzee en vandag begin ons met 'n baie belangrike reeks, die profetiese en pastorale, twee bedienings, een mandaat. Nou in hierdie reeks wil ons graag die verwarring, wantroue en selfs spanning tussen die profetiese en die pastorale bedieninge aanspreek. Nou hierdie twee bedieninge is nie net liggaam van Christus gegee mekaar te beveg nie, maar eerder om saam te werk. In vandag se episode 0 gaan ons praat hoekom hierdie reeks nodig is en hoekom dit tyd is dat die verwarring tot 'n einde moet kom. As jy al ooit konflik gesien het tussen die profetiese en die pastorale rolle, of selfs dalk pyn en frustrasie ondervind het, dat jy in jou roeping nie verstaan word nie, dan is hierdie reeks vir jou. Nou die probleem is daar is al te lank verwarring, misverstand en selfs wantroue tussen pastore en profete. Nou ons sien hoe die pastore die kudde wil versorg, maar soms vind hulle dat as die profetiese stem deurkom, dit soms te hard en ongemaklik is. Profete aan die ander kant voel weer dat hulle boodskappe afgesny en verswak word deur pastorale strukture. Nou hierdie spanning tussen hierdie twee veroorsaak dat die liggaam van Christus verdeeld is en dit kan nie langer so aanhou nie. Nou die rede vir die reeks is dat God het nie hierdie twee bedieninge vir die liggaam van Christus gegee om mekaar te beveg nie, maar eerder om mekaar aan te vul. Nou hierdie reeks is geskep met die doel om duidelikheid en genesing te bring en terselfdertyd orde te skep, as ook ware samewerking te bewerkstellig tussen die profetiese en die pastorale bedieninge. Kom ons kyk hoe hierdie verdeling liggaam van Christus benadeel. Nou wanneer die pastore en die profete nie in harmonie saamwerk nie, verloor die gemeente balans. Die pastorale sorg kan sonder die profetiese rigting en tradisie verval. Aan die ander kant kan die profetiese sonder die pastorale begeleiding mense verwond in plaas van opbou. Nou wanneer hulle saamwerk, kry ons leiding en liefde, rigting en versorging en waarheid en genade. Nou wat kan u in hierdie reeks verwag? In hierdie 10 episodes gaan ons ondersoek instel na die unieke rolle, gawes en funksies van elke bediening. Ons gaan leer om mekaar se sterkpunte te erken en om hoe om hindernisse van wantroue af te breek. Ons gaan riglyne stel hoe die liggaam weer gesond kan funksioneer. Die vooruitsig van die episode is waar ons sal begin met 'n vraag: wat maak die profetiese en die pastorale verskillend? Ons gaan kyk na hoe hulle mekaar kan aanvul, hoe om konflikte te hanteer en uiteindelik hoe om as een stem in die koninkryk op te tree. Dis tyd vir 'n persoonlike oproep. Ek wil graag elke pastoor, elke profeet uitnooi. Moenie hierdie reeks mis nie. Deel dit met jou leierspan, deel dit met jou gemeente. Ons is op pad na genesing en regstelling. Ek glo dat God deur hierdie reeks die verhoudings tussen profete en pastore sal herstel en die liggaam van Christus toerus om sterker te staan. Kom ons bid saam. Vader, ek bid dat U Gees deur hierdie lering sal werk. Laat daar 'n nuwe respek, begrip en samewerking kom tussen pastore en die sieners in U huis, in Jesus magtige naam. Amen. Onthou om in te teken op Apostent en die kennisgewing klokkie te druk, sodat jy elke episode ontvang. Ons begin met episode 1, die profetiese en die pastorale. Wat maak hulle verskillend? Ek sien jou daar.